vermoed dat die meeste mense van ons maar soos 'n ongelowige Thomas is. Die meeste. Ons wil sien, en dan sal ons glo. Sien is glo. My tema vandag is glo, sien. Nie sien is glo nie, maar glo is sien. Die waarheid is, dat ons eintlik nie werklik kan sien, voordat ons nie eintlik glo nie. Kyk mooi na die sinnetjie wat ek daar gesê het. Die waarheid is dat ons nie werklik kan sien voordat ons dit glo nie. Geleerdes, hulle maak maar baie soos wat die fariseërs gemaak het, as jy die koerante oopmaak en jy lees daar en jy lees op die webtuistes. Hulle geloof in Jesus in diskrediet bring, maar hulle verstaan eintlik 'n verhouding met die Here nie. Want eers as jy regtig in 'n verhouding met die Here staan, dan maak geloof jou sin. Glo sien. Dit is maklik om van hierdie kant af 'n klomp dinge te kom sê en te kritiseer en dinge weg te vat en te sê, maar dit kan nie waar wees nie, hoe is dit nou waar? As jy van hierdie kant af kom en jy glo in dit wat Jesus doen en Jesus, jy het 'n persoonlike verhouding met die Here, dan breek die goed vir jou oop. Dan besef jy dat alles wat ek doen, doen ek saam met die Here. As ek opstaan die oggend en ek drink my eerste koppie koffie, doen ek het saam met die Here. As ek besluit om moet neem of ek 'n huis moet koop of ek 'n motor moet koop, dan doen ek het saam met die Here. Elke besluit wat ek doen, alles doen ek saam met die Here, dan doen ek het 'n persoonlike verhouding met die Here. Maar jy kan dit alleen verstaan as jy in 'n persoonlike verhouding met die Here is. Dan maak jy goed vir jou sin. Glo. Besien. Mense wat nie 'n persoonlike verhouding met die Here gaan dit nie kan verstaan nie. Eers as hy daar binne is, begin dit oopbreek vir hom. En gaan die mense dit verstaan. As mense na die konteks gaan kyk van die hele gedeelte van Johannes 9, dan moet jy so 'n bietjie teruggaan na Johannes 7 toe. Johannes 7 tot 10 skets vir ons die hittefees waar almal by mekaar kom. Ek gaan net so hier en daar 'n versiekie lees daar. Nou, oorspronklik het Jesus gesê, maar hy gaan nie na die hittefees toe nie. Hoofstuk 7 vers 8, gaan julle maar fees toe, ek gaan nie na die fees toe nie, sê Jesus, om die tyd vir my nog nie reg is nie. Jesus het gesê, hy gaan nie soontoe nie. En dan net so 2 verse verder, dan besluit Jesus, maar ja, ach, miskien moet ek toch gaan. Maar as ek gaan, gaan ek dit onopvallend doen. Mense moet my nie sien nie, die fokus moet nou nie op my wees nie, met die hittefees nie. Vers 10 sê, nadat Jesus se broers na die hittefees toe vertrek, het hy self toch ook gegaan, nie openlik nie, maar onopvallend. En toe was die hittefees al aan, hy was al so by die halfpad merk gewees, wat was die hittefees, tot Jesus eendag aan die tempel instap. En dit kan jy lees in hoofstuk 7 vers 14. En het mense daar begin leer. En die mense sê, wow, wat gaan hier aan? Hierdie man weet so baie. En die fariseers het niks gehou hiervan nie. Die fariseers het probeer om juist Jesus in diskrediet te bring. Ook daar die woorde wat ek daar gesê het. Hulle het Jesus probeer aanvat. Hulle probeer argumenteer met Jesus. Hulle bring selfs 'n vrou wat oorspel betrap is in hoofstuk 8. Hoe kom hulle die vrou bring en nie die man ook nie? Weet ek nie, maar hulle bring die vrou. En dan staan daar hoofstuk 8 vers 6, dit het hulle gevra om hom uit te lok. Hulle probeer uitlok, so dat hulle iets kon kry waaroor hulle hom kan aankla. Hierdie fariseers probeer vir Jesus aan mekaar in diskrediet bring. Hulle probeer elke slag iets soek. Waar is iets fout? Waar is iets verkeerd? Natuurlijk, toe Jesus nou die man op die Sabbatdag gezond maak, toe voel nou het hulle ook iets. Ek dink, as een mens met hoofstuk 9 begin, dan denk ek somtijds mis mense God, want ons soek God in ons raamwerk. Ons mis soms vir God, want ons soek God in hierdie raamwerk, want ons raamwerkie is maar klein. Ek het eers 'n sirkel daar omgehaad met die blauwe met God in, en toe het ek besef, maar eindelijk, moet daar nie einde wees nie, daar moet, want ons weet nie waar is die einde nie. So ons raamwerkie van verstaan is maar so groot.
Maar God is soveel groter. Soveel wijer as ons raamwerk. Soveel meer as ons raamwerk. Maar ons probeer God, probeer ons verstaan in een blokkie druk, dat ons sê, so is God. Dis wat die disciples ook probeer doen het. Disciples kom in vers 1 van hoofdstuk 9 en hulle sê, Rabbi, deur wie se sonde is het dat hierdie man geblind gebore is? Is het sy eie sonde? Is het sy ouers se sonde? Vers 2 lees, dan sê Jesus, nee man, daar is een groter prentjie. Daar is een baie groter prentjie as net hierdie bietjie. Vir sy disciples, hy sê nee. Dis nie deur sy eie sonde nie, vers 3, en ook nie deur sy ouers nie, maar hy is blind sodat die werke wat God doen in hom gesien sal kan word. Dit is baie groter. God is baie groter as ons ou raamwerkie waarna ons kyk. En ek dink dis een van die krisisse. Die manier waarop ons oor God dink verander baie keer mense om God te ken, om God te beleef, om God te in aanhalingstekens te sien. Want ons probeer vir God al nouer en nouer maak. God is baie groter, ook as dit. En dan lees ons van wat Jesus hier doen, is eindelijk merkwaardig. Jesus kon eindelijk net vir die man, wat die blinde man gezond gemaakt, net gesê het, oké, jy kan sien. Hy het nie nodig gehad om al hier ander dinge te doen nie. Maar Jesus wou ook die gehoorsaamheid toets van hierdie man. En Jesus gaan op die grond, sit 'n bietjie spoeg by mekaar in die grond, en hy maak klei, wel, ek sou gedink is modder, maar seker maar kleigrond dan, as dit klei, dit staan daar, dit is klei, en dit smeer aan sy oë, en hy sê, gaan was jy in die Siloam bad. So glo dit wat ek vir jou sê in die eerste plek, wees gehoorsaam, gaan doen dit, gaan was jou af. En hierdie man gaan doen dit, en hy kan sien. Mense, ek wens ek was daar, waar hierdie man vir die heel eerste keer in sy lewe kan sien. Dit is amper iets wat hom Kobus laas week vir ons gesê het met die voeltjie wat hy gehoor het vir die eerste keer in hoeveel jaar. Waar hierdie man sy oë af was en as hy begin sy oë oopmaak en hy begin lig sien en hy begin, miskien het die water stil geraak en hy sien sy refleksie, die silhouet van homself hier in die water en as hy sy hande oplig en sien hy, my magies, dis hoe hande lyk. Dis hoe mense, as hy en hy kyk en hy sê, dis hoe gesig lyk. Hy was nog blind van geboorte af. Ek dink dit moes wonderlik gewees het. En dat as sy ma en sy pa praat, want hy sal nie erken het, as hy nie gepraat het nie. Dus nie, my magies, dis hoe ma lyk, en dis hoe pa lyk. Ek dink dit moes wonderlik belewenis gewees om hierdie goed te kan ervaar, te kan beleef, om die eerste keer ook te kan sien. En dan gaan die gedeelte verder, en die mense glo dit nie, die bure is die eerste facet wat mense wat om daar sien is die bure, en die bure sê, maar is dit hierdie man wat gebedel het by ons? Dan sê ons, nee man, hy lyk net soos hy man, was hy nie, nee, hy lyk net soos hy man, en dan sê hy, dis ekke, ek sien al voices, ja, dis ekke, sê, kan dit waar wees, en dan kom die fariseers, en die fariseers hoor van dit, en dan sê die fariseers, ek glo dit nie, dit kan nie waar is, jy roep sy ouers, laat hulle kom, ma en pa, kom julle bietjie aan, is dit julle seun hier? En dan sê hulle ja, vers 20, ons weet dat hy ons seun is, en ons weet hy is blind gebore, maar dan sê die ouers maar bang, dan sê hulle hier, vers 21, maar hoe hy nou sien, dit weet ons nie, wie sy oog genees het, dit weet ek ook nie, maar vra homself en hy is oud genoeg, hy kan vir homself praat, want hulle was bang, hulle is bang hulle word uit die tempel, uit die synagoge uit gegooi, want dit is redelike klomp konsekwensies, as jy die synagoge gegooi word, is hierdie vier goed, ek sê dit soms so gelijk op, dit was 'n skande gewees om verband te word, dat allemaal in die omgeving weet, jy is verban uit die synagoge uit, jou identiteit, die Joodse identiteit het maar, was baie tot betrekking met hulle godsdienst. So identiteit word van jou weggeneem. Kry nie vergifnis van sonde nie, maar jy kan nie tempel ingaan nie. Natuurlijk kon jy net met God praat as jy in die tempel is.
Ons weer die voorhangsel het geskeer en Jesus het vir ons oopgemaak dat vandag, prys die Here, kan ons elkeen met die Here praat. Maar toe was het nie so nie. So daar was ongelooflike konsekwensies as jy uitverban word, uitgeban word. En hierdie ouers wou nie daar die kans vat. En dan, interessant as jy vers 35 toe gaan, dan is hierdie blinde man, is uitgeban. Jesus het gehoor dat die Jode die man uitgeban het, staan na vers 35, en toe hy hom kry, vraag hy vir hom, glo jy in die seun van die mens. Jesus kry die man, hy is een kant gegooi, weggegooi, hy kan sien, en dan denk ek, ek my net gewonder, dat ek by myself, terwyl ek my tekst gebeel, is, ek wonder hoe het in jou gevoel, dat word uitgegooi, maar ek kan daarom sien, was dit nou vir my moeite werd gewees of nie, maar dit sê die tekst nou nie vir ons hier, dit denk maar net self bykie gedink hier oor, maar die volgende verse maak die moeite werd, Jesus kry om die pad, en Jesus sê vir hom, glo jy in die seun van die mens, en hy sê, vers 36, wie is dit, meneer, so dat ek in hom kan glo, kyk hierdie fantastische woordspeling, Johannes is, uitnemend hy die ou met woordspeling, gaan lees wiekie oor die lig en die duisternis, die woorde wat ek gelees het vanoggend, gepraat in die woorde lig geword, en aan mekaar die lig en die duisternis, sien in die blind en die duisternis, gaan lees het bykie, en dan sê die woorde, jy sien hom, wonderlik, jy sien hom, dis hy wat met jou praat, en dan die hoogte van punt van die psalm, af van die gedeelte, hy sê, ek glo Here. En hy het om aanbid. Die woord aanbid is die enigste plek, waar hy Griekse woord gebruik word, in die hele Johannes evangelie. Eindelijk om te sê, mense, dit is die klimax van die gedeelte. Ek glo Here en hy het neergeval, en hy het om aanbid. En dit is eindelijk die gedeelte hier. Vanaf vers 36 of 39 af is daar opsomming. Kom Jesus en hy maak opsomming. En Jesus sê, ek het na die wêreld toe gekom om mense voor 'n beslissing te stel. Mense moet 'n beslissing maak. Ek en jy moet 'n beslissing maak. Sodat die wat nie sien nie, kan sien. En die wat sien, blind kan word. En gebruik hierdie dualisme rondom die blinde man en die fariseers. En hy sê vir die blinde man, hy was letterlik iemand wat blind was, maar hy kon sien. Hy kan nie nou net letterlik sien nie, hy kan geestelik sien. Sy verhouding met die Here kan hy sien, ek glo Here. Fariseers aan die ander kant kon letterlik sien, maar hy was geestelik blind. Geestelik was hulle oë nog toe. Geestelik wou hulle nie sien. Elkeen van ons moet 'n punt kom wat ons as hierdie man sê, ek glo Here. Ek glo Here. My punt het gekom toe ek in matriek was. Ook so Domie Jan sê, groot geword ook in 'n wonderlike huis, ons was elke sondag in die kerk, goeie ou daad, jy nog een pak kleren gehad, ek nog een onderbaaikie wat ek moest dra, ek kan nog die onderbaaikies onthou, das, baaikie, ons is drie orrelpijpies, ons is drie seens, ons altyd so gestap, pa stap voor, ma met die hoed op, jy sien hy prentjie, en dan die drie seens, tjoep tjoep, ek is die jongste, en so het ons elke sondag in die kerk gesit, pa was op die kerkraad, en so het ek groot geword, saam met die Here. Maar die pen het nog nie gedrop nie. Blydes van geloof afgelê, maar die goedes wat ons gedoen het op daai kamp, gaan ek nie oor uitpraat nie, en die dominee weet nog steeds nie, maar hy is nog steeds daar in die gemeente. Ek sal eendag gaan bely te waarom. Maar hoor het ook al sy, blydes van geloof afgelê, maar my lewe het eintlik verander, ek het aangegaan so dit ek aangaan. Aan die einde van my matriekjaar, toe nooi
my goeie ou vroukie, waar is dit? Estel. Ons is saam op school, maar ek het daar nie geken, ons het 'n baie groot school. 1300 kinders, so jy weet nie as wie saam met jou in jou graad nie. Jy, ek speel net rugby, jy speel net cricket, en dis net sport, dis eindelijk al wie doen. So hier na het bietjie akademie, maar min. En so gebeur as, en nooi maar na die CSV toe. Ek sê van, wat vir die ding is dit? Sy sê, nee man, tweede pauze kom ons by mekaar. Ek sê, wat? Een pauze opoffer vir dit? Daar is nie een kans nie. Sy sê, nee man, kom nou net een keer saam CSV toe. Ek sê, nee man. Maar ons is nie uitgegaan nie, ek het hom net so geken. Maar ek is een bietjie geloer vir haar. Ja, en ek gaan toe CSV toe en ek kom daar aan. Ek kan onthou so op die tweede verdieping. Nou kyk ek die mense so. Nou daar redelijk, daar is een klomp meisies, het gaan ons oor die meisies, meer meisies is daar. En dan kyk die ouders en ek sê, ach nee, mag, hier is al die klomp nerds. Amal is daar. Nou ek het rugby gespeel, die spier so spannend, het is net rugby en al die dinge. En dan sê ek, weet nie, ook nie, wat dit doen. Maar hulle het meer gewens ek. Hulle het meer gewens ek. Maar in elk geval. En ek kyk die story, ek dog, nou terwille van haar sal ek nou daar wees. En nou, maar ek ken ook nie van die ander mense eers wat daar is. Maar as ons nou by daar in, volgende week weer, het ons weer CSV, sluit toe, nou, gaan saam. En hier begin ek achterkom, maar hier gebeur goed anders te hier, as ek gewoond is. Hier is, hier is anders dan hier die oukies ook, wat ek nie van geweet het nie. En het begin, somme praat oor hulle verhouding met die Here, en hulle sing, ander lieder as wat ek gewoond is, ek was net gewoond in die psalms en die gesange, en hulle sing ander lieder, en ek dacht, mag jy sulke goed sing, ek was nog nie geweet van dit nie. En so begin ek achterkom, wat beteken een verhouding met die Here? En ek sou eers heeltemal iets anders geswat het. En daar het ek tot bekering gekom, en daar het die Here my geroep, om toe letterlik binne 3 maande se tyd, helemaal te verander en te begin theologie te swat. Waar die Heer my geroep het, om vir hom te gaan werk, voltyds te werk. Die Heer gebruik mense, soos ons, om Jan het vertel van sy geestelike mentor wat het, gebruik die Heer mense om ons aan te trek, na hulle te trek, om te sê, wie jy, dis wat die Heer van jou vraag, dis wat die Heer sê, wie jy moet leef. Die Heere gebruik kinders van die Heere om sy beeld te wees. As jy vandag in die koerante lees, dan lees jy die teendeel, dan sê mense, jy, as hy sê, is een Christen, dan wil ek nie een Christen wees. Maar die Heere gebruik ons, om mense te begin intrek, en deel te maak. Maar dit natuurlijk beteken, en veronderstel, dat ons iewers op een punt gekom het, om te sê, Jezus Heere, ek gaan saam met u. Ek gaan saam met u. Ek wil graag, dat ons vir 'n oomblik net gaan stil word. Misschien wil jy vandag ook net vir die Here kom sê, Here, ek het al in my lewe al gesê, ek glo Here, maar vandag wil ek weer kom sê, ek glo Here. Ek wil net saam met u die pad kom stap, al is dit 'n herbevestiging van geloof, om net weer te sê, u is my lewe, u is my alles, Here. Maar daarvoor moet ons ook ons skuld bely voor die Here, om te sê, Here, ons doen ook goed wat nie reg is nie. Maar ons wil ons lewe vir u kom gee. Ons wil ons harte vir u kom gee.